Goeiedag. Welkom by die kerkkantoor. Weens 'n tegniese probleempie, kon ons nie die boodskap Sondag lewendig opneem nie. So Rian, my goeie vriend hier en my handlanger, hy het vir my gevra ons moet asseblief weer opneem en dis vir my 'n voorreg. Is moeilik want nou preek ek net met 'n internet gehoor, so en jy kan nie vir my grappies lag nie, so ek gaan bietjie moeilik wees om my grappies te vertel, maar ek gaan probeer in elk geval. So ons is by die derde deel van die waarde van die woord en as jy nog nie 'n boekie het nie, dan wil ek vir jou vra stuur vir my 'n e-pos by johan@gesinskerk.co.za of vir Rian by rian@gesinskerk.co.za. Stuur jou adres saam, ons sal graag vir jou 'n boekie wil stuur as jy nog nie 'n boekie het nie. Maak nie saak waar jy in die wêreld is nie. Ek is seker ons kan dit China toe ook stuur as dit moet. So kontak ons gerus, ons sal bly wees om van jou te hoor. Kom ons bid net saam. Here, ek dank U dat U genade groot is en U alomteenwoordigheid verbaas ons en verstom ons. Om te dink, Here, hier's ek besig om te praat op 'n maandagooggend in die kantoor 6 Augustus en Here, die tyd wanneer die mense hierdie boodskap hoor, is U daar en U hoor saam en U werk saam en U werk deur die Gees. En ek kom vra dat U vir my sal seën soos ek hierdie boodskap bring. Here, dat U woorde sal deurkom en ek kom vra Here dat U die luisteraar en die kykers sal seën dat wanneer hulle die woorde hoor dat hulle ook deur U Gees aangeraak sal word. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons kom vandag by die derde deel van die waarde van die woord en dit het te doen met die kennis van die woord wat tot redding kan lei. En ons is besig met hierdie reeks in 2 Timoteus 3 vanaf vers 16. Ons gaan hom van hom verder vat en ons vir die volgende 9 weke nog daarso. En ons het die laaste twee dele sover gekyk. Die eerste deel was 'n inleiding om te sê hierdie is die woord van God, hierdie 66 boeke wat in die Bybel is, dit bevat nie die woord van die Here nie, dit is die woord van die Here. Ek dink die moderne teologie het baie meer in die rigting begin beweeg om te sê iets soos ja, hierdie is mense woorde oor God. Hier is mense se stories oor God en ek wil jou sterk aanmoedig om nie in te koop op daardie teologie nie, want daardie teologie doen skade, want dit wat dit doen is, dit degradeer die Bybel in jou gedagtes en in jou gemoed net na mense woorde. En dit het ons by die tweede deel gebring wat Alex oor gepraat het oor Theopneustos. Hierdie woorde is deur God geïnspireer. En in jou Bybelstudie boekie sê jy gesien het, daar's van hierdie dele wat meganies oorgedra is. Die Here het vir die profete presies woord vir woord gesê wat hulle moes neerskryf en ander was deur dinamiese inspirasie. Die Here deur die persoon se karakter, deur wie hy is, het hy aan die skryf gegaan. Dink aan Paulus wat vir Timoteus skryf en jy sien sy karakter daarin, maar dit maak dit nie minder God se woorde nie. So wat ek wil hê ek en jy moet huis toe vat is hierdie is God se woord. Dis nie woorde oor God van mense nie, maar dis God se woord presies neergeskryf soos wat ons dit moes skryf van die Here. Nou, vandag gaan ons verder na die derde deeltjie soos reeds gesê en die tema op jou raamwerk is die woord gee vir ons kennis tot redding. En ons gaan 'n paar verse lees in 2 Timoteus 3 vanaf vers 14 tot 17 en dan wil ek ook net Romeine 10 vers 17 lees, so jy kan jou Bybel oopmaak by 2 Timoteus 3 vers 14 tot 17 wat ons tema teks is vir die reeks en dan ook Romeine 10 vers 17 wat by vandag se studie aansluit. En vandag wil ek met jou praat hoekom dit belangrik is om die woord altyd byderhand te hou en in jou hart en in jou gedagtes en hoekom ek en jy die woord van die Here altyd behoort te deel. Nou ek dink ons het reeds gevestig in die eerste twee dele hoekom dit die woord van God is. So ek gaan van die met die verstandhouding saam met jou verder dat jy aanvaar die Bybel as God se woord en ek wil net kyk wat se nut, wat se waarde het dit in jou lewe verder. So lees saam met my in 2 Timoteus 3 vanaf vers 14 en Paulus skryf aan Timoteus waarskynlik een van sy laaste briewe. Paulus weet reeds dat sy dood is vir hom voor die deur en hierdie maak dit ook een van die ouer geskrifte in die Ou Testament en ag in die Nuwe Testament. En ons lees maar jy vers 14 Paulus sê vir Timoteus bly jy by wat jy geleer het en wat jy vasglo. Jy weet tog wie jou leermeesters was en jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Dit kan jou die kennis bybring wat tot verlossing lei deur die geloof in die Here Jesus Christus. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man, ek sê altyd by en die vrou wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Nou gaan ek net nog twee verse in hoofstuk 4 aan. Hy sê ek beveel jou voor God en voor
Christus Jesus, wat die levendes en die dooie sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op die komst van sy koningskap, verkondig die woord, hou daarmee vol, tydig en ontydig, weerlee, bestraf, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee. Nou wil ek net daar stop. Dis die verse. En dan, miskien kan jy blaai as jou vinger daar kan oopmaak by Romeine 10 vers 17, wat Paulus ook skryf, en hy sê, die geloof kom dus deur die prediking wat een mens hoor, en die prediking wat ons hoor, is die verkondiging van Christus, wat ook die woord van die Here is. Nou okay, uit die verse kan jy aflei dat ek vandag met jou bietjie wil praat oor die woord wat ons kennis kan gee, wat tot redding lei. Nou, ek wil eers een bietjie theologies met jou praat en dan gaan ek jou aanmoedig en uitdaag en bemoedig. So die eerste drie goedjies wat ek gou wil afhandel is op watter manier openbaar die Here homself aan ons? Op watter manier openbaar die Here homself aan die mens? Nou, daar's drie basiese maniere en wanneer ek die woord openbaring gebruik, moet nou nie dink weet wat se hoë woorde gebruik hy nou nie. Dis maar net die Here maak homself bekend aan die mens op drie maniere. Nou as jy 'n papiertjie het, wil ek hê jy moet dit neerskryf iewers, want hierdie is belangrik. Die eerste manier hoe God homself aan ons en aan die mens openbaar is deur die skepping. Wanneer ons na die skepping kyk, kan ons sien dat daar 'n skepper hand is. Ons kan sien dat daar 'n God moet wees. In Psalm 19 vers 2 sê Dawid, die hemel getuig van die mag van God, die uitspansel maak die werk van sy hande bekend. Dit is Dawid se woorde. Dawid sê, wanneer ek in die aand na die sterre kyk en ek sien al hierdie sterre, ek sien hierdie hemelgewelf en al hierdie hemelliggame, dan kan ek mos nie anders as om tot die slotsom te kom dat daar 'n skepper is nie. Hierdie goed kan toch nie per ongeluk gebeur het nie. Hierdie goed kan toch nie net by kans gebeur het nie. Hier moet iemand intelligent wees. Hier moet 'n skepper hand wees. 'N almagtige God wat al hierdie goeders gemaak het. So paar Vrydae terug en ek weet nie wanneer jy hierdie kyk nie, dalk is dit nog langer terug, was daar 'n bloedmaan. Ek verstom my altyd, ek weet nie, hulle het oor die nuus gesê, ek weet nie in elke hoeveel 100 jaar gebeur het so ene nie. Dit was ek dink een iets in elke 300 jaar of so en ek het nogal gedink vir my vrou sê, moet ons hierdie ene kyk of moet ons wag vir die volgende ene? Maar my wiskunde het nie uitgewerk nie, ons gaan nie die volgende ene maak nie. So ons het gaan kyk. Wel ek en my vrou en die kinders het by die huis al gekyk en ek het gaan lê gaan kyk en dit was my fenomenaal om dit te sien en ons was 'n rukkie terug op vakansie en ons het vir elkeen 'n verkyker gekoop vir die wild en ek wil kyk met die verkyker en wat my verstom het, want daar's soveel ligbesoedeling en daar's lugbesoedeling en ligbesoedeling en die Kaap is al van beide, maar daar's soveel stadslig dat die sterre verdonker word. En toe ek my verkyker vat, toe sien ek daar's nog sterre wat ek nie gesien het net met die blote oog nie. En ek kon nie help om te wonder, maar hoeveel sterre is daar nog wat ons nie kan sien nie? En daar, op die oomblik, ek het 'n matras buite op die stoep gegooi, ek het met my dogtertjie daar gelê en ons het altyd gekyk na die sterre en daar het ek gewonder en gedink en was net diep onder die indruk van God se grootheid en sy almag wat al hierdie goed gemaak het, hierdie duisende sterre wat uitroep, uitskree na ons 'n getuienis wat sê daar is 'n God. Weet? Ons sien net wanneer jy na die sterre kyk nie. En voordat ons verder gaan, wil ek dalk net, daar's 'n wetenskaplike wat geleef het en ek weet nie of hy 'n kind van die Here was of nie, maar Sir Isaac Newton, ek moet hom seker Sir noem want hy's 'n goeie wetenskaplike. Sir Isaac Newton het gesê, "The most beautiful system of the sun, planets and comets could only proceed from the counsel and dominion of an intelligent, powerful being." En dis ons God. Is my wonderlik as 'n wetenskaplike van sy kaliber kan sê, maar as ek na al hierdie goeders kyk, kan ek nie anders as om tot die konklusie te kom dat daar 'n God moet wees nie. Maar ek wil verder gaan. Dis nie net die sterre nie. Is nie net die planete nie. Is nie net wanneer ek in die aand kyk en ek kyk 'n bloedmaan en ek kyk oor al die goed nie. Dis ook wanneer ek na die aarde kyk. Dis wanneer ek na die diere kyk. In Job 12 vers 7 tot 9 lees ons, miskien en is die Here wat met Job praat. Julle sal nou Job het alles verloor in Job 1 en hy kom argumenteer met die Here en hy redeneer met die Here en onthou Job is op 'n seer plek en op 'n stadium sê die Here vir hom, "Wag, moenie met my praat nie. Gaan na die diere toe. Gaan praat met die aarde." En dis wat ons hier lees in Job 12 vers 7 tot 9. Miskien moet jy die diere vra om jou te leer. Die voëls daarbo om jou te vertel. Of praat met die aarde dat dit jou leer en met die visse in die see dat hulle jou sê.
Wie van hulle weet nie almal dat die hand van die Here alles gemaak het nie? Nou, as ek en jy met die diere gaan praat, dan, en ek en jy kan saamstem, Job het nie 'n spesiale gawe van interpretasie gehad, dat as hy met 'n mossie gaan praat, en hy praat met die mossie, en hy vra vir die mossie, mossie, weet jy gemaak dan, tjip, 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 en dan sê, o, die mossie sê die Here het hom gemaak nie. En dit laat my nou dink aan 'n ou grappiekie wat ons gehoor het, wat sê 'n 2 ton mossie? Net wat hy wil. Oké, okay, dit is nou een flauw grapje, weet. Maar Job kon nie verstaan het wat die diere sê nie. Hy kon die geluide hoor, maar hy kon nie verstaan wat hulle sê nie. En dis nie wat die Here wil hê. Die Here wil nie hê, hy moet hoor wat hulle sê nie. Hy moet na hulle kyk en die getuienis van die skepping, van die aarde, van die diere. As jy daar by God's window staan en jy kyk uit en jy sien vir kilometers en kilometers en dan kom jy onder die indruk, daar moet 'n God wees. Daar moet iemand wees wat het alles gemaak het. Sien, en dit verstom my, dat jy na al die goeders kyk, en mense ontken nog steeds dat God bestaan. Hulle wil glo dat al die goeders het net per ongeluk gebeur. Terwyl ek en jy vir mekaar sê, wanneer ek na die sterre kyk, wanneer ek aarde kyk, wanneer ek na al die dinge kyk, weet ek dat daar 'n God is, is daar een probleem wat hierdie openbaring het. Hierdie manier hoe God hom bekend maak aan ons, is wonderlik, dit sê vir ons, daar moet 'n God wees, maar die skepping het 'n tekort. Dit kan nie vir ons sê wie die God is nie. Dit kan vir ons sê dat daar 'n God is, maar dit kan nie vir ons sê wie die God is. Dit kan nie vir ons vertel dat daar is 'n God, die Vader wat in die hemel is, wat lief is vir my en jou. So lief Johannes 3 vers 16, dat hy sy eniggebore seun gestuur het om aarde te kom, om te leef, gehoorsaam te wees aan hom, aan die kruis te sterf, vir my en jou, in my en jou plek, so dat wanneer ek en jou hom aanneem, Johannes 1 vers 12, ons nie verlore hoef te gaan nie. Dit vertel ons nie van die kruis nie, dit vertel ons nie van God se alomteenwoordigheid nie, dit vertel ons dat daar 'n God is, maar dit vertel ons nie wie hierdie God is nie. So, ek wil net hê jy moet dit in gedagte hou. So die eerste manier hoe die Here ons bekend maak is deur sy skepping. Maar ons kan nie tot die slotsom van die evangelie kom as ons na die skepping kyk nie. Dit bring ons by die tweede ene. Die tweede manier hoe die Here homself bekend maak, is hy openbaar homself, en dis 'n interessante een, in ons gewete. Hy openbaar homself vir aan ons in ons gewete. En Paulus sê dit in Romeine 2 vers 14 tot 15, hy sê, wanneer heidene, dis nou mense wat nie glo nie, mag hulle ateëste wees, mag hulle mense wees wat in ander gode glo, vir wat het ook al mag wees, wanneer heidene wat nie die wet het nie, toch van self dinge doen, wat die wet vereis, is hulle vir hulle self 'n wet, al het hulle geen wet nie. En nou kom vers 15, die optrede van sulke mense bewys dat die eise van die wet in hulle harte geskrywe staan. Wat 'n interessante vers. Die wette is in hulle harte geskrywe. Nou wil ek vir jou gou gevra, aan wie behoort die wet? Wie die wet vir Moses gegee? God het die wet vir Moses gegee. Nou gaan ek jou vra, jy moet nou vir my sê, 1, 2 of 3, wie sou die wet op hulle hart skryf? Sou die mens die wet op hulle hart skryf? Sou die duivel die wet op hulle hart skryf? Of sou God die wet op hulle hart skryf? Natuurlik is dit voor die hand lig, en die duivel sou dit nie doen nie, want hy wil nie ons moet God gehoorsaam nie, en die mens sal dit nie doen nie, mens kan in homself nie dit doen nie. So met ander woorde, hierdie gaping wat ons in ons het, hierdie leemte wat ons in ons het, hierdie strewe na 'n morele waarde, sien, ek is mens, en is 'n sondaar, en ek is verlore, en Romeine 3 maak het duidelik, ek is tot niks goeds in staat nie, maar toch het ek 'n morele kompas binne in my. Hy is dalk gebreek, maar hy is binne in my, en wanneer ek iets verkeerd doen, al kan ek myself nie help nie, al sukkel ek, wanneer ek die goeie wil doen, dan val ek altyd na die slegte as sondaar, en ek loop altyd hierdie verkeerde pad, en ek weet dit, toch weet ek, dis die verkeerde pad. Ek doen nie verkeerd en dink, maar dis seker reg nie, ek doen dit, en ek weet dis verkeerd, hoekom? Want God het in my hart een bewussyn gemaak, dat hy bestaan, en ek gaan verantwoording moet doen, aan 'n wese, aan 'n God, en ek weet, maar die Here het my gemaak vir meer as dit, en toch is ek gebroken, en ek stik in, en dis wat ateïsme so moeilik maak. Weet, die gedagte van ateïsme is om te sê, allemaal wat nou Darwin's theorie ken, weet, is survival of the fittest. Die samenstelling van die evolusie beteken net die sterkstes oorleef en hulle vorder verder. En is my interessant dat ateïsme, hulle beskuldig Christendom dat ons sê nie, maar ons het morele waarde gehijack, kan jy sê. Hulle kan ook moreel lewe. En die vraag wat ek altyd vir hulle vra is, maar hoekom? Hoekom sal jy moreel wil lewe? Hoekom sal jy jouself weerhou om iets te vat wat nie in jou behoort nie, net omdat daar 'n morele wet is? Wie daai wet gemaak? Wie bepaal jy is nou onder daai wet? So met ander woorde, so 'n
persoon sal sê, ek onderwerp my doelbewus aan 'n morele wet, al maak dit nie sin nie. En die rede daarvoor is, die ateïs moet in sy hart ontken dat God hom gemaak het, hy moet in sy hart ontken, en toch kan hy nie vrykom van die wet wat God self in sy hart geskryf het nie. Hy kan nie vrykom nie, hy moet gehoorsaam dan wees. En daarom kan die ateïs nie loskom van 'n morele waarde nie, want al kom hy los, al ontken hy God, kan hy nie loskom dat God toch vir hom gemaak het nie. En dit herinner my in hierdie vers, in Psalm 14 vers 1, 'n dwaas sê in sy hart dat daar geen God is nie. Is dwaas, want jy ontken jouself, jy ontken dit wat in jou skree, dit ontken dit wat in jou roep. Terug te kom by hierdie gaping wat ons in ons het, Blaise Pascal het mooi gesê, hy sê, there is a God-shaped vacuum in the heart of each man, which cannot be satisfied by any created thing, but only by God the Creator, made known through Jesus Christ. Amen en amen. Ek kon dit nie beter sê nie. Hierdie leemte in my hart kan net God vul. Nou, om net hierdie punt op te som. So, wanneer ek stil sit en ek is eerlik met myself, dan sal my gewete vir my tot die konklusie bring, maar dan moet 'n skepper wees. Afgesien van die sterre, afgesien van enigheids, en dis hoekom mense soveel goed aanbid. Jy los mense, hulle aanbid enigheids. Hy gaan vat 'n boom, hy kap die boom af, hy maak vir hom 'n god, hy gaan sit hom buitekant op 'n stellasie, dan aanbid hy hom, hy bring vir hom kos, hy eet self die kos op, dan bær hy die oorblyfsel, hy vat die houtstellasie, hy gaan sit dit in die huis, dat die wind en die weer nie sy god verweer nie. En jy vra vir jouself, maar hoekom sal iemand dit doen? En dis om hierdie innerlike behoefte na 'n god te stimuleer en te bevredig. Nou ok, dit gesê, dit wys net vir ons, dat ons gewete trek ons na 'n goddelike wese toe. Dit trek ons na 'n verhouding. Maar net soos die skepping, net soos wat God hom openbaar in die skepping, maar die skepping kan ons nie vertel wie die God is nie, net so kan my gewete my nie vertel wie God is nie. Ek kan nie stil sit en by myself die somme doen en tot die konklusie kom, maar daar is 'n Vader wat lief is vir my nie. Ek kan nie stil sit en my gewete dink en by myself wonder en sê, ja, maar daar is 'n Jesus Christus wat vir my aan die kruis gestorf nie. Ek kan nie tot daai konklusie kom nie. So net soos die skepping het my gewete 'n geweldige tekortkoming, dit kan my nie bring by die kennis wat vir my redding kan gee. En dit bring ons nou by die derde openbaring. Die derde openbaring, die derde manier hoe God homself bekend maak aan my en aan jou, is deur die woord. Is deur die woord van God. Nou die vorige twee dele het ons baie tyd spandeer om vir jou te sê, hierdie is die woord van God en ek moet dit aanvaar as die woord van God. Nou aanvaar ek jy glo dit en ek gaan dalk nog so twee keer terug verwys daarna. So kom ons kyk net eers weer. So God openbaar homself aan ons deur die woord. En dis wat vir ons die reddende kennis gee. In 2 Timoteus 3 vers 16 sê dit, die hele skrif is deur God geïnspireer. Dit het ons nou reeds mekaar gesê. Hierdie is God se woorde. In Johannes 20 vers 31 lees ons dat hierdie dinge, en hy praat eintlik net van die evangelie, maar is van toepassing op die hele skrif, hierdie dinge is opgeskryf sodat julle kan glo dat Jesus Christus die Seun van God is, sodat julle deur te glo in sy naam die lewe kan hê. Sien, hierdie gedagte van hierdie dinge is opgeskryf sodat ek en jy 'n ontmoeting kan hê met die hemelse Vader en kan verstaan hoe lief hy vir ons is en dat hy 'n plan gemaak het deur die kruis, deur sy Seun op die kruis te laat sterf, deur hom op te wek uit die dood en deur hom op te vaar hemel. Daai plan van redding, daai pad wat uitgelê is vir my en jou, kry ons net in die woord. En dit is hoekom ons in die woord moet kom. En al gaan ek Sutherland toe en ek kyk na al die sterre en ek sien een verskietende ster na 'n volgende verskietende ster, kan ek nie tot hierdie konklusie kom nie. Al gaan word ek stil en vandag is ons die groot buzzword, maar jy moet jouself ontdek, jy moet dieper vorder in jouself en jy moet gaan stil word en jy moet jouself herontdek. En weet julle wat, die Bybel leer ons, ek en jy sondaars, jy hoef jouself nie te gaan ontdek nie, ek kan vir jou nou sê wat jy gaan kry, jy gaan 'n sondaar kry wat niks te doen wil hê met die Here en sy heilige pad wil volg nie. Dis wat jy gaan kry daar. Moenie dieper gaan nie. Daar's een plek waar jy moet gaan. Jy moenie dieper in jouself gaan nie. Jy moet na God soek. Hebreërs 11 vers 6. Ons moet na hom soek want hy beloon die wat na hom soek. So moenie jouself soek nie. As jy die Here kry, dan gaan jy in elk geval kruisig wat jy daar gevind het. Jy hoef dit nie te kry nie. Bly weg daarvan. Gaan soek die Here. Hardloop na hom, soek hom, gryp hom aan. Nou ek wil vir jou sê, hoe moet ons reageer op hierdie derde openbaring? So, daar is nie baie reaksie op die skepping nie, ons kyk net daar, ons is verbaas, ons is verstom. As jy die Here Jesus het, gaan jou man bid. As jy nie die Here Jesus het nie, gaan jy net
gaan Lilia aanstaan. Net so met jou gewete. As jy in jou gewete agterkom as kind van die Here, maar die Here, die Heilige Gees is nie werk in jou, dan gaan dit jou versterk in die Here. Maar as jy nie die Heilige Gees het nie, as jy nie gered is nie, jy ken nie die Here Jesus nie, dan gaan jy Lilia aanstaan. Maar as jy die woord het, dan moet jy reageer. En die eerste manier hoe jy moet reageer, en ek wil jou vra dat jy dit neerskryf is, ek en jy moet 'n besluit neem om die woord te glo. Ek en jy moet 'n besluit neem om die woord te glo. Hebreërs 11 vers 6 ek het daarna verwys sê as 'n mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. As ek nie dit glo nie, kan ek nie gehoorsaam wees daar nie. As ek nie glo dat die woord van die Here is nie, hoe gaan ek dit volg? Hoekom sal ek dit volg? Ek sal dit nie volg nie, dit maak nie sin om dit te volg nie. So dis die eerste stap wat ek moet doen is ek moet glo hierdie is die woord van God en ek moet sy woorde glo. Ek moet dit aanvaar. As 'n doelbewuste besluit wat ek moet neem. So dis nommer 1. Die tweede ding wat ek moet doen is, ek moet daarvolgens leef. So ek moet nie net dit glo, sien baie mense en kinders van die Here, veral baie keer is dit nie maar glo is die woord van God, maar hulle lewe nie daarvolgens nie. Dis 'n groot probleem. Baie mense bely die Here Jesus met hulle mond, maar hulle leefstyl weerspieël dit nie. Hulle bely die Here Jesus met hulle mond, maar hulle verwerp die Here Jesus met hulle leefstyl. Net so, hulle bely die woord van die Here met hulle mond, maar hulle verwerp die woord met hulle leefstyl. En ek wil 'n baie belangrike gedagte maak en dit gaan volgende week weer uitkom. Jy's reg, ek's besig om voor te berei vir volgende week al klaar. Hierdie sterk gedagte van jy kan nie die Here Jesus aanneem en nie sy woord aanneem nie. As jy die Here Jesus aanneem, neem jy die woord aan. As jy die woord aanneem, neem jy die Here Jesus aan. As jy die woord van die Here verwerp, dan verwerp jy die Here Jesus. En ek wil dit net prakties maak. Baie keer lees ons die Bybel en sê, "Ag, hier is mooi verse, ek deel dit op WhatsApp. Ooh, ek smal hierdie verse, dit gaan Facebook toe. Ooh, hierdie verse, dit praat nou te persoonlik. Ek hou nie daarvan nie. Ek gaan maar net verby blaai. Ooh, hierdie verse, ja, dis weer mooi verse, dit moet WhatsApp toe gaan. Hierdie een op Facebook toe. Hierdie verse nie, ek weet nou nie so mooi nie. Ek sukkel 'n bietjie met daai verse in my lewe. Ek gaan maar net verby blaai." En so, sonder dat ons sê, "Oom, ek verwerp die woord van die Here." Verwerp ek groot gedeeltes in die lewe wat die Here met my praat en sê, "Hoorie, jy moet hierdie ding in jou lewe verander," maar ek sê, "Here, ek sal self besluit wat ek wil verander." En so wys ek daarmee dat die Here Jesus nie die finale gesag in my lewe het nie. Ek kan nie die Here Jesus aanvaar sonder om sy woord te aanvaar nie. Ek kan nie die woord verwerp sonder om die Here Jesus te verwerp nie. Hierdie twee loop hand in saam. As ek die Here Jesus aanvaar, aanvaar ek sy woord. En dis 'n belangrike gedagte wat ons moet vasmaak. Psalm 119 vers 9 sê, "Hoe kan 'n jong mens sy lewe skoon hou? Deur om te hou aan U woord." Jakobus 1 vers 22 sê dit verder, "Julle moet doen wat die woord sê, dit nie net aanhoor nie." Kolossense 2 vers 20 sê dit, as ek nog 'n versie kan aanhaal. "Dit is nie meer ek wat lewe nie, dis nou Christus wat deur my lewe." OK, so. Wat is die derde ding wat ons moet doen is, ek moet dit verkondig. Ek moet die woord van die Here verkondig. Sien, wanneer ek na die skepping kyk, die skepping verkondig God, maar dit verkondig nie die evangelie nie. My gewete verkondig God in my, maar dit verkondig nie die evangelie nie. Daar's nie redding in die skepping nie, daar's nie redding in my gewete nie. 2 Timoteus 4 vers 2 sê, "Verkondig die woord, hou daarmee vol, tydig en ontydig." Ons het reeds Romeine 10 vers 17 gelees wat sê, "Die geloof kom dus deur die prediking wat ons hoor, is die verkondiging van Christus Jesus en dit is die verkondiging van die woord." So ek en jy moet verstaan dat om net goed te lewe is nie genoeg nie. Ek hoor baie Christene wat sê, "Maar ek leef Jesus uit. Die wêreld kan Jesus in my sien." En julle, dit is seker een van die grootste dwaalleringe en valse leringe wat daar is. Natuurlik moet jy reg lewe. Jy kan nie die woord van die Here verkondig en jou lewe is vrot nie, maar ek kan nie net reg lewe en aanvaar mense gaan Jesus in my sien nie. Die redding kom juist daarin dat die woord verkondig word en mense hoor dit en hulle neem die Here Jesus aan. As hulle nie die woord hoor, die evangelie oor die Here Jesus wat vir hulle gesterf het en vir hulle op die kruis gesterf het om oorwinning te kry oor hulle sonde nie. As hulle dit nie hoor nie, hulle gaan dit nie in jou lewe sien nie. Niemand kom tot bekering deur om na 'n ander ou te kyk wat 'n goeie lewe leef nie. Dis onmoontlik. Dis onmoontlik vir iemand tot bekering te kom wat na die sterre kyk. Hy kan nie Jesus dan sien nie. Hy kan nie Jesus in sy gewete sien nie en hy kan nie Jesus alleenlik in jou goeie lewe sien nie. Al wat jy gaan doen, deur om goed te lewe en jou mond te hou oor jou goeie oor wie dit doen in jou lewe, die bron van die goedheid in jou, is dat jy maak dat mense dink jy's 'n goeie mens. Hulle sien jou as 'n goeie mens. Hulle weet nie wie dit is in jou nie. Dis hoekom ons monde moet oopmaak. Romeine 1 vers 16 is dalk die sleutel hierso.
Paulus sê, ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dis die krag van God tot redding van elkeen wat glo. Die evangelie is nie iets wat ek en jy net leef nie, dis iets wat ek en jy deel met ons monde. En dit is hoekom, ouens, ons moet dit deel met ons kinders. Partykeer dan deel ons met ons kinders allerhande goed wat belangrik is, maar ons deel nie die deel belangrikste nie. Ons deel nie die evangelie nie. Ons moet die evangelie deel met ons bure, ons moet die evangelie deel met die mense om ons. As ek en jy dit nie doen nie, dan gaan niemand dit doen nie. Dis my en jou werk. Hierdie woord is die kennis wat tot redding kan lei. Hierdie is die woord wat ek en jy moet deel. Ouens, ek wil jou aanmoedig. Moenie net dink jou lewe is genoeg nie. Moenie net dink ek lewe mooi en ek lewe goed nie. Ek en jy moet die woord deel. Nou jy is dalk nie 'n evangelis nie. Jy gaan dalk nie voor 'n kamera staan voor 'n muur wat sê Tygerberg Gesinskerk en so en so en so nie. Jy gaan nie dit doen nie. Jy gaan dalk 1 tot 1 doen. Jy gaan dalk 'n naam maak van 'n naamlys maak van al jou bure om jou en jy gaan vir hulle begin bid. Jy gaan dalk ek weet nie jy is dalk jonk, jy dalk in die studentewêreld of jy's op skool, jy gaan 'n lys maak van jou vriende. Jy gaan vir hulle begin bid. Jy gaan vir jou kind begin bid. Jy gaan vir jou ma begin bid, jy gaan vir jou oom of jou tannie te begin bid, wat nog nie die Here aangeneem het nie. En jy gaan toelaat dat die Heilige Gees vir jou lei om die evangelie met hulle op 'n praktiese manier deel. En dit is wat ek vir jou bid. Nou, ek wil afsluit hiermee. Natuurlik, dis nie net verkondiging nie, dis ook lewe. En hierdie twee loop hand in hand. En ek wil afsluit met hierdie gedagte. Wat in jou lewe reflekteer nie dat jy die Here Jesus aangeneem het nie? Wat in jou lewe reflekteer nie dat jy die woord van die Here glo nie? Wat het die Here al met jou gewerk om te sê, my kind, hierdie ding moet verander? Hoekom nie vandag vir die Here sê, Here, ek wil u woord, die finale gesag in my lewe gee? Hoekom nie vandag vir die Here sê, Here, hier is ek. Ek sukkel met hierdie ding. Help vir my om oorwinning te kry. Ek kom gee dit oor vir u nie. Hoekom nie dit vandag kom doen nie? Dis my gebed vir jou. Dis my gebed vir jou dat die Here vir jou sal seën dat jy nie net die Here Jesus sal aanneem nie, maar sal verstaan om die Here Jesus aan te neem, neem jy ook sy woord aan. Die Here seën vir jou. Ek wil vir jou gebed doen. Kom ons bid saam. Vader, ek kom dankie in die wonderlike naam van ons Here Jesus dat ons 'n bietjie kan praat oor die woord en miskien is daar 'n dringendheid en 'n angstigheid. Here, want ek dink daar word so baie dinge gesê, die vyand is so listig om ons aandag van die woord af te haal, om ons aandag weg te vat en om twyfel te sit in u woorde. Maar Here, wanneer ons die woord ernstig opneem, dan kom ons agter ons kan dit nie doen nie. Here, kom die Gees aan werk in ons lewe, kom skaaf van ons, dat dit wat nie lyk soos die Here Jesus in ons lewe nie, dit wat nie volgens die woord is nie, dat ons daardie aanpassing sal maak. En u woord die regte plek in ons lewe gee. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Die Here seën vir jou. Volgende week weer, deel nommer 4. Dankie dat jy ingeskakel het.